paar uur op die pad. Ek het nog eers so een terug gedoen, ek dink Louis 'n bietjie rekord al. Ons is op pad Komati Gorge Lodge toe vir die Honda Africatwin naweek. Soos jy kan sien, hier is definitief Africatwin. Ek het 'n secret wel. Ek het promovering vir die bike, so ek gaan op disguise. En niemand weet wat is eintlik wat gebeur. Maar ek sal het nog moet doen, ek het vandag nog nie tyd gehad. En vandag het als weer skeer verloop so van daai dag. Maar ek en Andre Louis daarom nou by mekaar. So. Ek weet nie rare gevaar ons nog nie om te gaan nie. Dit is nog so eng. Maar die manne is al daar, vanaf al gister daar. Maar word help real het, aan Strydo, Fransjo, hulle van my bike. Dat is 'n klomp manne, as ek klomp manne, ek sal die video moet sit met al die goeders, ek kan altyd aan ons lang batterie. So, ja. Leuk dame. Ek dan nie. What's up, boys? Ja, maar al die ander klomp is Honda's. As weet dit nie, ons weet toch nie. So, ons gaan myne disguise. Help my, cuz. Ek het seker stickers op my bak. Shut up. Op die Honda plak. Op die teneerdeel. Die pomeerdeel. Ja. Hy moet... Vaande kom. Okay. En nou kom help. En daarom skoon ek vir die hond plak. Nee, hy moet nie skoon vee nie. Los hom vuil. Veeke afval. My bike moet ek inblend saam met julle klomp, jy weet. Hier is die ander ene. Dan hier is een van die groot badges. Ek skryf net van die ander kant af, die kant op ongeskeer. Vir daar by die tank. Sien jy sneak ek in 'n Honda event in. Oh ja. Ek weet ek het nog badges ergens gehad, nou ek weet nie onthou waar die fok goed. Ek het nie veel op die fiets nie. Hoe ek wel een hier gesit het, om seker te maak ek kan sien van vooraf is 'n Honda. Just in case. Dit moet 'n mooi opsit die doos, ek gaan ek seker om af te kry. Asshole. Hier's nog twee kleintjies. Hier's een hierso, maar ek wil hom nie my cluster plak nie, so ek gaan hom sit hom op die hide. Sê? Waar op die hide by ons? Hy sit ook op daai ene. Okay. En die buddens tegen word definitief deur die takke gebluk so. Kou jy moer. Honda pape. Ons sê net vir almal dis die nuwe Transalp. Ja. Ek wou ek se Transalp sticker laat maak het ook. Ja. Toe vergeet ek. Sien, dis 'n Honda. Dit nie kyk waar daar onder staan nie. Wel, daai kant nie. Ja, dit is die nommerplaat. Okay, fiets is daarom klaar gekom. Vleer. Andries exhaust klink uiteindelik soos 'n exhaust.
Hy het hom gediekat. Hy het nog net agter sy mafter uitsort. Maar ek klink dan op sy fiets. Nou is nog in die laaste 40 kilos omtrent ons moet ry. Come on, fearless leader boy. What the fuck gaan ons nou afdraai? Okay. Dit is al die eerste keer in 'n baie lang tyd wees dat ek saam met Fransjo ry. John, baie van die ander manne wat ek al 'n ruk ken. Ons eerste keer dat ek en Louis weer 'n lang tyd saam ry en ander. Er was 'n paar keer daar gespreek gewees, maar dat ek ongelukkig gewerk. Kon sy by mekaar uitkom, ons het wel daai tyd saam gebraai en gekyk. Hierdie bloekom ryk. Lekker. Hy twee op pad. Ja, maak my ligte. Waar gaan die pad hier? Daar is hy. Hy beskryf sy my nie. Ek kan eers sien waar hy. Mooi zo. Ek kan nie uitmaak wat soos die boorlaag van die pad is. Die oomlik is nice. Wat staan op die ene? Is nie ideaal dat hy is nog voor. Nwang! In die fucking bosse. Wat is die Kranskloof, Komati Goatslot. Ek neem ons hier af. Nice. Ons by die regte een. Ek weet nie. Ek was nog hier nie. Jy die padkaart. Nee, ek het nie nou nie. Ek weet nie of die pad eintlik op daai ene is of die ene nie. Ek dink dis hier een. Kom.
Vanaf is 'n bord. Wat is 'n rakheid? Net gedraai. Daar gaan Filemons op trapfiets, skree op hulle. Nee. Filemon hoor nie. What's your phone mount? Ek moet hom ons net op anders, ag op ander uit die ding sit, want hy is bang jy raak weg of staan. Jy glo ek dit sy nie so. Ja, even nou bly wees. Is ons op die regte pad, papa? Ek weet nie, ek woon in research mens. WhatsApp ek dink jy wat vroeër so gesê. Ja, moet ek maar al wat sê. Wat is dit bad? Maar kan nie mooi uitmaak wat op die woonlaag is. Ja, maar dit met hierdie volgende Ja, ons is op die Nou regte kan pad. jy is dit los grys, is dit sand, wat die volk. Ek ry van en dan voel ek dat ons is nog reg, ons is nog reg. Ek wag het vir ons geld te smeer. Wat is daar 'n map wat sê van wat die volgende draai gaan maak? Dis like kom met die bil, waar gaan ons? Waar het ek 'n map? Ek het nie 'n map nie, ek ry net. Dis 'n grond een. Sjap, kom ons gaan. Hy klink so ons vir eens. Useless. Hoor jy die magtige Honda? Kyk die Honda. Raak voor, ek het die kakste ligte. Hy verblind my net hier van agteraf. Wat is ek? Ah, hier is iemand. Ja, is er maar. Jy moet ook net in die klas. Thanks, buddy. Miskien my braai. Wah, wah. Braggie. Hoekom laat ons een met die swakste ligte heel voorry? Bou karakter. Okay, ek dink ons is eventually soort van nie. En my bagasie is besig om my te my rug te bliksem. Ah, ek het nog eens 'n black label sign. It's africatwin sign. Wie sê vir jou ek's dors? For the odd one out. Hoe laat ry julle? Ook 'n laat.
So, uit, dankie dat julle hier is, dankie vir julle tyd, julle support in die event. Amazing manne om saam mee te werk. Dankie vir hulle groot manne van Honda wat hier is, ons waardeer julle en julle support en brand is amazing. So hier is 'n deelnemers event, dis nie 'n kompetisie nie. Maar ten spyte van dit, ons veiligheid reg hê, so hier gee ek oor aan Dieter. Dankie Dieter. I also want to hand the mic over to Rian. Rian, thank you for your support on the South Africa. Thank you that we can ride the brand that we love. So thank you Rian for being here and joining us at this wonderful event. A big hand to Rian. Okay. So when Hans told me about this quite a while back, I thought this is quite adventurous. I didn't think this will be the start of it. So, Hans, rest of the team, ADA, all of you, well done, guys. This is probably the biggest event that we've had with africatwins together. And this is only the start. So, yeah, can we have a hand for Hans and his team? Die fietsen word môreoggend gestart. Asseblief, ons is goeie bikers en ons is nie hooligans nie. Ons gaan nie môreoggend die uitdaag en donuts trek en die lodge gas uitspin nie. So, ons wil weer terugkom. Ons is nie deel van daai span met daai gedoen nie. So maak seker ons ry verantwoordelik. As ons hier uitgaan, saggies en ordentlik, ons gaan afgesien word môre. Ons word